hierdie Vrydag op Kollig. Ons gaan drink wyn saam met Vivian Kleynhans, gesels met die musikale Roesdien Jazz, kuier saam met die hele Johannesburg by die Eldos Arts and Jazz Festival en ontmoet die klein danser van Athlone, FAARKHIR BESTMAN. Dit alles hierdie Vrydag op Kollig, 6:30, net op Kyk net en kyk.